So die Oord is 'n moordthriller waar ons vanaand die eerste episode gaan wys wat afspeel in die fiktiewe dorpie Kalfie Baai. Ons is nie in Kalfie Baai nie, ons is in Oudtshoorn, weliswaar by 'n oord. En ons is baie bevoorreg om die produksiespan en van die akteurs en aktrises van die Oord hier by ons te hê. Ek dink regtig dis een van die beste dramas in 'n lang tyd op Kyknet. Ek het al sewe episodes van die reeks gekyk. Ek weet nie wie die moord gepleeg het nie. My kollegas weier om vir my te sê. Maar dit is 'n pragtige, aangrypende reeks met 'n baie sterk teks en ons glo kykers gaan vasgenaal sit elke Dinsdag aand 8uur van 14 April. Hierdie is my eerste hoofrol wat ek in 'n lang tyd aangevat het, omdat ek al drie my kinders beloof het dat ek vir hulle elkeen 10 jaar van my lewe sal gee, waar hulle my eerste prioriteit is en my loopbaan moet dan nou maar tweede kom. So ek het altyd kleiner projekte aangevat, goed wat gewerk het vir die gesin. So dit was baie exciting en dit was 'n baie goeie en lekker ervaring, maar ons het hard gewerk. Dit is so lekker om saam met ou bekendes te werk, want daar's 'n sinergie, daar's 'n bekendheid, 'n familiariteit wat altyd, dit is net gemaklik en lekker. En dan die nuwe klomp, die jonges, bring 'n vars, jong, nuwe dinamika wat onverwagshede na vore bring en dis baie exciting en ek dink is belangrik vir enige storie om nuwe energie in te bring ook. Brandy Jacobs, hulle sê op die eerste episode is Brandy soos die drank en Jacobs soos die koffie. So sy is natuurlik 'n polisiebeampte, werk vir die SAPS. Sy is al die pad van die Kaap en het nou bietjie sy het te veel gesien in die Kaap en besluit sy wil bietjie wegkom. En gedink sy kom na 'n vakansieoord toe. En dit was toe nie net 'n vakansieoord nie. Sy het gedink sy gaan net fines kom uitskryf. En toe gebeur dan nou 'n moord. En sy's baie passionate oor haar werk. Sy gee verskriklik om, baie reguit, baie ongeduldig, baie stubborn, maar met goeie intensies. En sy gaan definitief alles in haar vermoë doen om die moord op te los. Dit is die beste om dit in my eie taal te doen. Dit voel real, dit voel honest, dit voel nie 'n act nie. En die skrip, soos ek sê, is so goed geskryf, dit is maklik op die tong en 'n mens sien nie regtig hierdie tipe stories op ons televisies in ons taal nie. So dit was vir my definitief spesiaal om dit so te kan doen en ek hoef nie, dit is amper nie werk gewees nie. Dit was effortless. So ek is dankbaar daarvoor.